Handelinge 2 vers 32. Hierdie Yeshua het Elohim opgewek. Handelinge 2, uitstorting van die Heilige Gees. Toe gebeur daar vreselike dinge. Ons het gesien, die Heilige Gees uitgestort, mense het in tale gepraat. Daar is tonge van vuur en dit het nie in 'n hoekie gebeur en mense het dit gesien. En hierdie mense wat dit gesien het, vra toe, "Hey, wat is hierdie?" En Petrus praat, in vers 32 praat hy met die mense. Hy sê, "Hierdie Yeshua het Elohim opgewek waarvan ons allemaal getuies is." Hy sê, "Sien julle ons? Die 70 van ons hier by mekaar. Ons het hom gesien na sy dood. Hy het opgestaan. Ons is getuie. Vra enige ou hier wat ons hom gesien." Nadat hy dan deur die regterhand van God verhoog is en van die Vader die belofte van die Heilige Gees ontvang het, het hy dit uitgestort wat julle nou sien en hoor. Dis wat gebeur het. Sy Gees is uitgestort. Vers 34 sê, want Dawid het nie in die hemel opgevaar nie. Dawid gaan die koning wees nie. Hy het nie in die hemel opgevaar nie. Dis profete taal. Want Dawid het nie in die hemel opgevaar nie, maar hy self sê, die Here het tot my, Here gesê, sit aan my regterhand, totdat ek u vyande gemaak het, 'n voetbank van die voete. Die meester het van my meester gesê, die almagtige Jahwe het vir Yeshua gesê, sit hier, tot ek van jou vyande maak, 'n voetbank vir jou voete. Hy het dit nie van Dawid gesê nie, hy het van Yeshua gesê. Vers 36, laat die hele huis van Israel sekerlik weet, onthou wat gebeur nog hierso? Petrus is besig om te praat met die volk, wat sê, wat gaan aan, wat gaan aan? Nou sê vers 36, laat die hele huis van Israel sekerlik weet, dat God hom, meester en Messias gemaakt het, hierdie Yeshua, wat jylle gekruisig het, hy wys die vinger, hy sê, jylle het hom gekruisig, maar die almagtige het hom opgerig,